oudjies en vroutjies en almal tussenin. Ek hoop dit gaan goed met julle. Dis lang tyd nou sien. Dis weer tyd dat julle in hierdie bakkies was kyk. Want vandag maak ons hotdog rolls. Maar julle kan hamburger buns opmaak hiervan. Ek gaan julle maar net wys hoe om dit mooi uit te rol en mooi te maak en alles. Dis hierdie resep is 'n effense verrykte deeg. Hy het botter en melk in en 'n bietjie eierhok. So dit gaan sag en yummy wees. En gesond. Gesonder as gewone deeg. So maak mens. Ons water is so tussen 42 en 44 grade. Ons meng die water, die gis en die suiker en los dit vir so 'n minuut. Goed, die minuut is verby. Dis hoe puffy dit is. So ons kitsgis het jy nie nodig om te laat kyk of ek laat dit kyk of dit werk. Om te kyk of jou gis lewendig is. So na 'n minuut, as dit presies lyk soos wat dit net nou gelyk het toe ek dit so saamgeroer het, dan is die gis dood. Dan moet jy maar weer die water en die gis en die suiker storie doen. Maar jy kan sien daai het lekker gepuff, dit lyk sommer heeltemal anderste. Nou kon ons die ander bestanddele bygooi. Goed, hier gaan die eerste lot meel en ek sit sommer die sout hier by in. Daar gaan dit in. Hier is die twee eiers. En daar's 'n bietjie melk en gesmelte botter. Goed, daar het ek nou die douhoek in en nou gaan ons die storie net 'n bietjie meng dat alles net lekker sodat hy so half by mekaar kom. Ek gaan julle nou wys. En dis hoe dit lyk. So drupperige, slapperige, niks noemenswaardige konkoksie nie. Ons het nou die twee koppies meel in en hier sit ek nou koppie nommer 3 in. Kom ons kyk wat maak hy nou. Soos julle kan sien, die deeg is nog baie, dis 'n bietjie te nat. Hy dit kort nog meel. Kom ek sit nou. Ek gaan nog so 3/4 koppie bysit en dan kyk ons wat gebeur. Dit lyk baie beter. Hy's nog steeds redelik nat, soos jy kan sien, maar dis 100%. Soos wat jy hom nou gaan aanhou meng en daardat hy klaar begin van die kante af wegtrek. Dis presies wat ons wil hê, maar dis nog 'n hele scraggly affære hierdie. So nou gaan ons hom toemaak en ek gaan hom vir 5 minute laat loop. Nou daar's die deeg besig om sy deeg te deeg en sy meng te meng. En ek gaan julle vertel hoekom daar altyd 'n variasie is. Veral met soos gis gebak, soos sulke tipe gebak, is daar 'n variasie. Want dit maak te doen met die vog in die lug. En dit klink stupid, maar dit is so. As dit reën, as dit al vir 'n week gereën het en is humid en jy bly op die kus en die sweet tap jou af. Die meel het ook baie vog in. So jy gaan hy gaan nie so baie water absorbeer byvoorbeeld as jy standaard sê byvoorbeeld 3 koppies meel insit nie, né? Jy gaan dalk 4 en 'n half koppies gebruik want dan gaan meel meer nodig hê om daai vog te absorbeer. Dis nou droog. Dis middel Oktober in Boksburg. Dis droog. Die gras water nodig, ons het reën nodig. So ek het net onder 4, ek het so 3 en 3/4 koppies meel gebruik. En as dit so nat is, kan jy so jy kan tot 4 en 'n half koppies gebruik. So gooi eerder 'n bietjie meel by want as die deeg te styf is, gaan jy met 'n stywe deeg stywe buns. En dis 'n feit. Natterige deeg, sagte fluffy buns. Na, dan leer ek julle ietsie. 5 minute later en kyk hierdie meesterstuk wat ons hier beet het. Kyk hoe glad is hierdie deeg. En kyk hoe trekkerig is hy. Dit is absoluut nog steeds 'n bietjie taai. Kyk, hy is nog steeds 'n bietjie taai. En dis presies wat ons wil hê. Kyk hoe beautiful is hy. Kyk hy dis as hulle praat van die window pane. Kyk, hy perfekte window pane. Jy kan omtrent 'n koerant deur hom lees. Kyk hoe dun trek ek daai deeg voordat hy begin skeer. Beautiful. Sagte deeg, sagte buns.
Nou, dis baie warm, dis seker 412 grade hierso. So ek gaan hulle nou toemaak en ek gaan hom los vir 30 minute en dan kyk ons hoe groot is hy gereis teen daai tyd. Ek sien julle nou. Daar sy, 30 minute is nou al verby en sy is beautiful. As jy 'n gat in haar druk, moet die gaatjie daar bly. As jy so saggies druk en hy spring weer terug, dan moet sy nog 'n bietjie reis. So hierdie sy is pragtig. Daar sy, nou gaan ek haar uithaal. Daar het ek nou die deeg afgeslaan. Ek klink so terrible, maar het is geplat. En ek weeg dit. 946 gram. En dan gaan ek het met my calculator teer 12 deel en elke balliekie daai gewig maak. Want dit lyk mooi en eweredige sizes, bak eweredig, so jy gaan nie 'n droë een en 'n rou een hê nie. So doen maar die moeite. Dit is die moeite werd. En daar is die balliekies. Hulle was op die ou einde so 78 gram elk gewees. Rol hulle uit so 12 by 8. Rol van die langkant af op. Daar is hy. Mooi bun, so 2 cm dik. Tot die laaste ene. Geweeg en gemeet. Dis hoe mens eenvormigheid kry en dis hoe jy 'n goeie eindresultaat kry. So ek gaan hierdie laaste ouetjie nou oprol. Hulle gaan weer vir so, is so warm hier so, dalk 20 minute. Dalk 25 minute reis, dan gaan hulle mooi pof en dan gaan ons hulle in die oond kry. So, dis net so oor die 30 minute en pof is hulle gepof. Kyk net hoe mooi lyk hulle. Kyk hoe lekker het hulle almal lyk, hoe mooi lyk hulle almal, lekker glad en lekker eweredig. En nou gaan ons hulle met 'n egg wash verf, die hele lot van hulle, want dan gaan hulle sulke mooi blink baadjies hê as hulle die oondtyd kom. Ok, ek is moer so excited. 12 minute in die oond en hulle is 'n blink wonderlike jammerheid. O, hulle is so mooi, ek wys. O, kyk hoe mooi skyn die son nog op hulle. O, oh, wow. En hulle is die perfekte 88 grade Celsius binne. En dis hoe ons weet hulle is lekker gaar. Buiten dat hulle so mooi lyk. Ek hoop julle geniet om dit te maak en ek hoop julle geniet julle hotdogs. Mooi bly. Bye.